So ons keer vandag moes nou hier by Sparex in die Kaap en ons stap so 'n bietjie deur 'n paar van die displayrakke en gaan so 'n bietjie meer op diepte in op die goed wat op die displayrakke is of die uitstalrakke. Wat sê hulle mense in Afrikaans doen? Uitstalruimte, uitstalrakke. So, right. Dan hier langs my het ek dit dan nou vir julle. Ons is nog 'n bietjie ver van oestyd af. Maar hoëtyd en hoëtyd gaan nou eers te wees. Maar as jy sny, vir jou snyer, vir jou hoëtsnyer, ja, hier hulle lemmetjies. Hulle het die hele klompie lemmetjies, klomp verskillendes. En as jy wil weet of hulle vir jou masjien lemmetjies het, hulle het boeke. Ek sal later 'n bietjie stilstaan by die boeke. Maar Sparex het boeke wat jy kan kry. En die boeke, jy hoef nie die boeke te bestel deur die pos nie. Al hierdie boeke is op die internet beskikbaar. So jy gaan op Sparex se website en jy soek byvoorbeeld, jy gaan dit in, jy hoef nie jou login details of enigiets te hê nie. Hulle gaan vir jou hierdie boeke verskaf hulle vir jou verniet. So as die mense nie hulle in die binnekant blaai, okay, hierdie boek wat ek nou weet het nou baie van die hooivarke op. Maar vir die werkpaads is daar ook 'n katalogus waarna jy kan kyk. Yes, dan 'n lekker ding is hierdie goeters ook. Ek het al baie gesien dat die mense soek graag 'n bolhak. Veral as jy nou 'n klein trekkertjie het met 'n klein waantjie, baie keer het jy nou 'n bolhak op en dit is net makliker want jy moet dalk daar toe ry om iets te haal en dan op die plaas, soos byvoorbeeld soos 'n dieselkar. Jy weet, nou ry jy daartoe om diesel te ingooi met die bak en nou kom op die plaas en nou wil die trekker uitstuur om die diesel na die land toe te vat en dat jy mos nou bolhak op. Of jy moet altyd sukkel tussen bolhak en 'n gewone liphak. So, jy het hierdie pen, hy het die bolhak bo en dan het jy die gewone, jy kan hom in jou trekker se draabaar, kan jy hom insit en dan kan jy hom lekker vasdraai en lok en onderaan het hy ook sommer net hier so 'n dienspin vir veiligheid, so. En jy kry hom ook in verskillende sizes, die ene wat ek hier by my het, hy is, kom ons kyk hoe so, hy is so 31 mm, of ja, 31-32 mm dik, maar jy kry hom ook in die kleiner sizes. Right, dan wil ek gou 'n rukkie stil staan by penne en driepunt penne en toplinks en al daai tipe van dinge. Hoeveel keer het jy dit al gekry? Kom jy by implement en dan die pen van implement pas nie binne in die trekker se driepunt nie of iets in daai lyn. Ons altyd net een of ander issue en dan dink jy by jouself, maar wie is die slim man wat dit uitgedink het? Kom hulle nie maar vir almal een size pen en een size bal gemaak het dat jy net kan die goeders oor weer hakie. Ek verstaan die frustrasie want jy staan nou daar by die implement, jy moet hom nou hak. Die land brand of iets, jy moet die disk hak en jy moet gaan en daar is en dan is daar nog net eenvoudig nog net nie toe goed wat hak nie. So jy kom op die plaas en jy dink dat hierdie pen en hierdie gat lyk min of meer en daar wil hulle nie by mekaar pas nie. So wat gaan hier aan? Wat is die hele rede rondom dit? Dit gaan oor die mense, jy die verskillende kategorieë. So jy het kategorie 0, 1, 2, 3 en 4. So wat is kategorie 0, 1, 2, 3 en 4? Jy kan baie maklik gaan op Google en hulle sal presies vir jou sê hoe dit werk. So kategorie 0 is gewoonlik op man. Ons hoef nie net oor kategorie 0 te praat nie, want dit is baie klein trekkertjies waarmee jy in die tuin jou tuin mee omspit. En dan kategorie 1. Kategorie 1 was of is op trekkers so tussen 20 en 45 per krag. So jou ouer Messi, jou Valjapies, jou Messi Messi 155, jou Ford 3000, so daai tipe van trekkers. Nou, jy het jou toplink wat moet nou so hang. En dan het jy mos jou 3.3. Nou jou toplink se gate verskil van jou 3.3 gate. So die gate is ook nie dieselfde nie. So kategorie 1 is jou toplink se gate is 19 mm en dan is jou bolle op jou 3.3 arms is 22.4 mm. Kategorie 2 is jou toplink 25.5 mm en dan is jou bolle 28.7 mm. Kategorie 3 is jou toplink 31
en jou driepunt arms 37.4 in kategorie 4, is nou die dik manne, is 45 by die toplink en 51 onder by die gate op jou driepunt. So, die rede maar daarvoor is laat een mens die rechte implement by die rechte trekker moet hak of pas. Maar jy krijg gevalle wat jy moet criss-cross. So, dit is wat aangaan met hierdie penne en hierdie gaten. Wat jy soek is dit. Dit moet lekker inpas. Sparex is nog eens oulik, hulle het conversions ook. Bijvoorbeeld as jy nou wil een kategorie 1 hier binnen in een kategorie 2 sit, kry jy een sleeve wat jy oor kan sit en dan pas jy mooi in. Dit is ook baie nice. So, ga kyk op hulle website. Al die goeder sal vir jou daar wees, jy kan lekker gaan kyk en lekker gaan shop. Maar ja, hulle het die penne wat jy in die implemente insit. Hier is misschien met die moere, soos jy by jou implement wat vast sit, hulle verkoop hulle los. En dan het jy ook natuurlijk die penne wat jy gebruik behoor by jou toplink. Right, so, toplinks. Op die hier in die Kaap gebruik ons ons nou baie minder driepunt, vooral op die groter trekkers. Ek dink jou mees gewildste is seker nou maar jou kleiner trekkertjies soos jou 4-3000 en die mense 135 en die type ons wat 'n disk of 'n bossies aan het dalk rondtrek. Maar interessant, Sparex het 'n paar lekker stewige toplinks ook. So die algemene toplink wat die mense meer vervang is seker nou maar hierdie grijse. Jy kan hierdie toplink is sommer ene wat jy vir algemene werk kan gebruik, maar as jy dalk 'n bietjie groter trekker het en jy soek dalk ietsie bietjie meer frisser, dan kan jy altyd opsie vir okay, Ford 5000. Ons het toevallig het ek vir die Ford wat ek gedoen het, het ek nou so 'n toplink bestel en jy kan sommer voel aan die gewig. Dit is twee verskillende toplinks hierdie. Hierdie ene het ook so, hy het ook so 'n safety pin wat jy hier net uittrek en dan draai jy jou, kan jy omstel en dan lok jy hom weer op die plek. So dit is ook baie nice. En dan wil ek vir iets interessant wys. Nou, hierdie volgende toplink is 'n Sparex toplink wat hulle vervaardig. En natuurlijk kan julle mos nou sien, hy is in die bekende John Deere groen, so dis het jou John Deere toplink. En as jy hier mooi langs die kant kyk, daar is het John Deere partnummer, so Sparex vir John Deere, hierdie klas van goeders. Dit is, ek wil amper sê, hierdie ding voel amper soos 'n original ding. So as jy dalk in die mark is vir so iets, bel vir Sparex, gaan kyk net op hulle website, kry die part nummer, gaan jy na jou naaste Sparex handelaar toe en hulle sal vir jou dan die part kan bestel. Right, so dis eers al vir hierdie Sparex video. Volgende ene gaat ons 'n bietjie na die webparts toe gaan en tools gaan ons verder ombeweeg. Tot ons mekaar weer sien, lekker dag verder, tot ziens.